lekker om weer op hierdie manier saam met jou te kuier op hierdie dag. Die Here was ons genadig. Dit gaan beter na die COVID-tyd. Ons kerke het weer oopgemaak. En ons wil jou ongelooflik graag terugnooi kerk toe om weer daar te begin, om so stadig maar seker te begin om weer die gemeenskap van die gelowiges te beleef, weer saam met mekaar te aanbid, saam met mekaar te kan sing, al is dit nog steeds op vreemde maniere en al sit ons nog ver uit mekaar uit, sal het lekker wees as ons jou nou weer terugsien in die kerke. Met dit gesê, is hierdie dan ons laaste Sondag vir nou, wat ons op hierdie manier 'n diens maak, en daarom is dit vir my besonder lekker om saam met jou so te kuier. Ons gaan ook vandag kuier uit Johannes 14 uit. Maar voordat ons begin, kom ons gee net eers oor aan die Here. Ons maak ons oë toe. En haal sommer net lekker diep asem en laat gaan dit wat in jou gedagtes is net vir nou. Laat gaan jou emosies ook net vir nou. Al wat jy nou hoef te wees is stil en rustig, oop, ontvanklik, soekend na die Here. Here, dankie dat ons nou net kon praat van U genade. Dankie dat ons genade so aan ons eie lyf voel, terwyl ons weet van alles wat verkeerd is in die wêreld en wat so ongenadig voel. Dankie vir hierdie oomblikke saam met U. En ons gee onsself oor aan U, Here, ons gedagtes, ons harte. Ons wil wees soos 'n pot wat oop en leeg voor U sit, sodat U ons kan volmaak. Amen. In aansluiting by ons toewydingsreeks lees ek vandag net 2-3 verse uit Johannes 14 uit. Nou, ek moet sê, Johannes 14 is gepak met inligting en ons sal regtig lekker lank hier kan stilstaan en ontsettend baie leer. Maar in aansluiting by ons toewydingsreeks lees ons dan nou uit Johannes 14 net vers 21 tot 23. Wie my opdragte het en dit uitvoer, dit is hy wat my liefhet. En wie my liefhet, hom sal my Vader liefhê. En ek sal hom ook liefhê en my aan hom openbaar. Judas, nie Judas Iskariot nie, vra toe vir hom: Here, hoekom dit dat U aan ons gaan openbaar en nie aan die wêreld nie? Jesus antwoord hom: As iemand my liefhet, sal hy my woorde ter harte neem en my Vader sal hom liefhê en ons sal na hom toe kom en by hom woon. En miskien moet ek net vers 34 bylees: Wie my nie liefhet nie, neem my woorde nie ter harte nie. En die woorde wat julle hoor, is nie myne nie, maar die Vader se wat my gestuur het. Moenie jou Bybel toemaak nie, ons gaan nou dalk weer 'n keer bietjie teruggaan daarna toe soos wat ons aangaan. Maar hierdie teksgedeelte het my so bietjie laat dink aan my kinderdae. Toe ek in my kinderskoene was, was dit vir my regtig 'n ongelooflike groot begeerte om die Here te kan hoor, om te kan weet dit wat ek doen is reg en om te kan weet wanneer is ek reg en wanneer is ek nie reg nie, sodat ek meer gehoorsaam aan hom kan wees. En dis so bietjie iets hiervan wat hierdie verse in my wakker gemaak het as ons hierdie greepie so uithaal uit die hoofstuk uit, soos wat Bruce Wilkinson dit doen. Voor ons in die verse induik, moet ons dalk net gou-gou die groter prentjie bekyk.
Die doel waarmee Jesus hier praat, is om die disippels te oortuig en die wereld te oortuig, dat hy wat Jesus is, die Seun van God is. Die woorde wat hy sê, is die woorde wat God vir hom gegee het. Dis nie sy eie woorde nie, dis die woorde wat hy by sy Vader ontvang. En daar die woorde bring hy na die wereld toe. En Jesus is in 'n tyd waar die mense rondom hom, om nie wil glo dat hy die Seun van God is nie, en as hulle hom nie glo nie, dan gaan hierdie geweldige groot geleentheid wat hulle voor God het, by hulle verby. En dis vir hom belangrik, dat die wêreld moet verstaan hoe die vurk in die hef steek, dat hy die Seun van God is, en dat hy moet sterf, sodat ons versoen kan word met God, dat ons verhouding met God weer herstel kan word. So met hierdie gedeelte vandag wil ek dalk so 'n bietjie minder fokus op 'n preek en 'n bietjie meer fokus daarop dat ons leer hoe om die teks te verstaan en hoor wat daaruit gebore word. So as ons dan begin by vers 21, dan sê dit, wie my opdragte het, en dit uitvoer, dit is hy wat my lief het. So, as ons dink aan hierdie opdragte, dan moet ons in die eerste instantie dit erken vir wat het is. Ons moet dit erken as Godse gesag en in daardie wêreld natuurlik teenoor die Romeinse owerhede se gesag. In ons wêreld, Godse gesag teenoor al die ander dinge in ons lewe wat ons dink gesag het en waaraan ons gesag gee, soos ons kultuur en soos normale optrede, soos wat almal dit doen, of verskillende waardesisteme wat sigbaar is in ons wêreld vandag, moet ons hierdie opdrag van God erken as 'n opdrag van God. En ons moet dit die plek kan gee as opdrag van God in ons lewe. Daar moet ook by ons, dis deel van wat ons leer ook uit die kursus, 'n vrywillige gehoorsaamheid wees hieraan. Dit moenie 'n gedwonge gehoorsaamheid wees nie. Ons is nou verby die punt waar ons op die een of ander manier gemanipuleer word of gedwing word om aan God se opdragte gehoorsaam te wees. Ons is nou by die punt waar ek myself vrywillig in my vryheid wil bind aan God se opdragte en daardie opdragte wil gehoorsaam. As ons dink aan die uitvoer van hierdie opdragte, dan is dit miskien goed as ons aanhaak by waar ons dit weer 'n keer optel, en dit is in Johannes 13. Ek wil dit vir jou lees. Vers 34 sê Jesus, ek gee julle 'n nuwe gebod. Julle moet mekaar lief hê. Soos ek julle lief het, moet julle mekaar ook lief hê. As julle mekaar lief het, sal almal weet dat julle my disippels is. Nou, hierdie gebod is eintlik 'n baie bekende gebod. So, wat maak dit nuut? Die feit dat daar 'n maatstaf inkom. Daar kom 'n maatstaf in van soos wat Christus lief het. So, as ons dink aan die opdragte wat uitgevoer moet word, was daar drie verskillende maniere hoe ons hierna kan kyk. Die een is, dit is soos 'n bevel. Die Sanhedrin het op daardie stadium die bevel uitgevaardig dat iets moet gebeur. Dit is amper soos wat die wette in ons staatskoerant verskyn. Dis koud, dit dink nie aan mense nie, dis net feite, dit is daar en jy moet dit gehoorsaam. Dis 'n wet, dis net 'n koue, rigiede ding. Dan was daar 'n tweede manier. Dit is instruksie. Dit is soos wat God, die Vader,
vir Jesus Christus instructies gegee oor wat hy moet kom doen. Hy het om sy woorde gegee en hy het vir Jesus instructies gegee oor wat om te kom doen op die aarde en dit was in lyn met God se groter geheel. En dan is daar die derde manier, miskien kan ek sê dit is 'n voorskrif. Nou, hierdie voorskrifte word gebore vanuit Jesus en dit word geleef deur Jesus. So, hy self leef dit as voorbeeld vir hierdie mense. En hierdie voorskrifte raak die disippels se innerlike gesindheid, hulle innerlike houding, hulle innerlike gevoel teenoor God, teenoor mekaar in die disipelkring en dan ook teenoor die wêreld. So dis so 'n bietjie anders as die eerste twee. En Jesus sê vir hulle, as julle hierdie voorskrifte van my ontvang en erken dat dit van God af is, dan word dit die maatstaf waarvolgens julle leef. Ons moet nou lief hê soos wat Christus lief gehad het. So, dis nou nie meer net die wet, julle moet mekaar lief hê nie. Ons moet nou lief hê soos wat Christus lief gehad het. So, dink nou net vir 'n oomblik aan jou week wat verby is. Dink gou aan almal met wie jy gesprekke gehad het. Dink aan die moeiliker gesprekke en dink aan die makliker gesprekke. Dink aan die geleenthede wat oor jou pad is of gekom het in die week wat verby is. Was jou woorde en jou gesindheid teenoor die mense dieselfde as wat Christus sou gewees het? So kom ek stel dit so 'n bietjie anders om. Het jy oral waar jy gepraat het, waar jy met mense in kontak was, waar jy in verhoudings funksioneer het, het jy oral gefunksioneer teenoor daardie mens wat oorkant jou gestaan het, asof daardie mens Christus is? Dis nogal vir my 'n moeilike vraag, maar dit sê Jesus, dit is die bewys van ware disipelskap. Dis wanneer ons in ons diepste binnekant regtig begin verander het en toelaat dat God deur my leef. Ons weet nie altyd op watter manier die Here hoe ons leef gebruik nie. Maar hy gebruik dit. Ons weet ook nie altyd as ons in situasies is, wat is die regte manier nie? Wat sou Jesus se manier gedoen het? Hoe sou dit anders gelyk het, miskien, as wat ons dit gedoen het? En omdat ons dit nie weet nie, het hy in die verse net voor hierdie, het hy vir hulle gesê, daarom het julle die Gees ontvang. Dit is die Gees wat ons ontvang het, wat ons help om te kan lief hê, met ander woorde, die innerlike gesindheid teenoor God en teenoor mekaar en teenoor die wêreld te hê wat Christus het, sodat God deur ons geken kan word. Dan pas ons in God se groter prentjie, soos wat Jesus inpas in God se groter prentjie. Die volgende gedeelte van die vers gaan dan oor die liefde. Jesus se liefde en die Vader se liefde en so. So wat ek verstaan hiervan is God se liefde kom lê eerste in ons harte. En God se liefde het die manier om so in ons te werk. Soos ek nou begin het, toe klein was het ek hierdie begeerte gehad. Dis nie ek wat so oulik was nie. Dis God wat die begeerte in my geskep het en vandag nog in stand hou. So, God se liefde spoel oor ons, woon in ons, werk in ons en dan skep dit by ons hierdie dringende, dwingende begeerte
om God beter te leer ken. En dan kom ons reaksie daarop. As ons dit dan kan reg kry om die liefde, om lief te hê soos wat God wil. As ons dit reg kry om gehoorsaam te wees hieraan, aan God se hart, aan dit wat Jesus vir ons kom leer, dan skep dit weer in ons 'n vreugde, 'n lekker kry, 'n opborrel van lekkerte, omdat ons dit reg gekry het. So, dit begin by God se liefde, dit skep die dringende behoefte in ons, ons reageer daarop, en dan word ons liefde weer afgesluit, deurdat God se liefde vir ons deel maak van daardie lekkerte. Dit beteken met ander woorde, die liefde wat ons hiervan praat, is nie 'n emosionele liefde nie. Ek weet ons sukkel baie keer daarmee, omdat ek voel maar ek het nie daai emosie in my hart nie. Sien nou maar wat jy het vir 'n goeie vriendin of vir jou kinders of wat ook al nie. Hierdie is 'n amper tipe van 'n logiese liefde. Dis 'n deurdagte, doelgerigte liefde waarmee God werk en waarmee Christus werk en waarmee ons dan ook werk. Nou, die volgende sinnetjie daar of die volgende vers is dan nou Judas, wat nou nie Judas Iskariot is wat Jesus verraai het nie, wat aan die woord kom en dan vir hom vra: Here, nou hoekom dit dat u dan u aan ons gaan openbaar, maar nie aan die wêreld nie? Nou, dit is moontlik dat wat Judas waarskynlik in gedagte gehad het, soos die res van die disippels, en op 'n manier soos ons ook, ek sal nou weer daarby kom, maar hy het waarskynlik in gedagte gehad dat Jesus op 'n sigbare, openbare manier moet koning wees, moet aan bewind kom. Dit is wat 'n Messias moet wees. Hy moet die volk kom red van die onderdrukking waaronder hulle nou is, en hy moet hulle wêreld vir hulle radikaal verander. En Jesus kom met die teendeel net voor hierdie gedeelte, en hy sê vir hulle maar hy gaan sterf. Nou verstaan hy dit waarskynlik nie. En dan vra hy hierdie vraag vir God: hoe werk dit dan nou? En ek dink in dit lê ook iets verskuil van ons onkunde. Ek het dit ook al in myself beleef, dat wanneer ek sê nou maar op die televisie 'n groot onreg sien, dan wil ek hê die Here moet kragtig ingryp. Hy moet sommer net iets drasties doen. Hy moet sommer vernietig. En dit is nie hoe God se liefde werk nie. En miskien is ons ook op 'n manier dalk soekend na dit, die verkeerde vorm daarvan, en help dit ons nie altyd om te verstaan dat God liefde is en hoe ons dan moet lief hê nie, want dan word ons in verwagtinge wat verkeerd is teleurgestel. So, dis goed dat hierdie vraag gevra word en dat ons daarmee kan identifiseer. Maar wat ook kosbaar is, is die ongelooflike geduld waarmee Jesus hierdie vraag van hom ontvang, sy en waarskynlik meer as net sy, die ander disippels en dan ook ons, onkunde raak sien en dit nie verwerp nie, maar eerder probeer om dit duideliker aan ons te maak. So as Jesus dan nou met baie geduld vir hom verder en dieper probeer verduidelik, dan sê hy vir hom: as iemand my liefhet, sal hy my woorde ter harte neem, en my Vader sal hom lief hê, en ons sal na hom toe kom en by hom woon. As iemand my liefhet, sal hy my woorde ter harte neem. Ons het nou so 'n bietjie gepraat oor die voorskrifte en wat dit beteken. Kom ons kyk net gou wat dit beteken as iemand my liefhet. En as ons nou in Johannes probeer bly en in sy konteks, dan moet ons nou so 'n bietjie dink aan wat so 'n bietjie vorentoe gebeur het toe Petrus vir
Jesus op die strand ontmoet het saam met die ander disciples en Jesus vir hom gesê het, het jy my lief? En drie keer die vraag gevra het, omdat het drie keer was wat Petrus hom verloon het. Maar ons weet nou allemaal ook dat daar verskil is in die woorde wat Jesus gebruik het. En ons het ook kennis geneem van Petrus se hartseer, omdat hy tot insig gekom het, ne? Voordat hy Jesus verloon het, was hy amper arrogant, en het hy gesê, nee, maar die disciples, die rest sal en die ek sal by u bly, en hy het geleer uit sy foute, en hy maak hier nie weer dieselfde fout nie, daar het 'n stuk menslikheid by hom ingekom, in die sin dat hy kan verstaan, dat hy gedink het, hy kan lief hê, soos wat God, soos wat Jesus hulle geleer het, en dat hy selfs gedink het, hy doen dit, en dat hy ontdek het, dat hy eintlik nie hier aan gehoorsaam wees nie. So, as ek dink aan daai drie woorde, en daai vraag wat Jesus aan hom gevra het, aan Petrus gevra het, en ek dink daaraan, dat hy daai drie vrae dalk aan ons wil vra. Of ons werklik insig het, in wat hierdie liefde is. Hierdie is amper 'n tipe verknogtheid aan Jesus. Nou, dink vir 'n oomblik aan iets in jou lewe waarin jy regtig verknog is. Dalk iets soos jou kinders. Partymal het ons sentimentele goed waaraan ons baie waarde heg en wat ons baie mooi oppas en baie verknog is aan en diep hartseer is oor die gedagte dat ons dit dalk kan verloor. Ag, partymal is dit regtig sommer net om meer mag te hê of geld en sekuriteit in die toekoms en wat dit ook al is, daai ding wat regtig vir jou so belangrik is dat jy net regtig nie kan sien om dit te laat gaan nie. Daai selfde verknogtheid moet ons aan Jesus hê en aan Jesus se waardes hê en dit wat hierdie liefde beteken. Nou om ons aan sy of om sy woorde ter harte te neem, vra van ons weer 'n keer drie goed. 1, ons moet dit ontvang en aanvaar en erken as dat dit van God afkom. Dis nie sommer net iets wat iemand opgedis het nie, dis nie sommer net iets wat sê, okay, ons kan maar daaroor besluit of nie, nie. Dit is daai doelgerigte, weldeurdagte liefde. Okay, so 1, ons moet dit ontvang. 2, ons moet dit nie net ontvang nie, ons moet dit leef. Ons moet gehoorsaam wees. Jesus wys vir ons hoe om dit te leef en ons het elke dag wat ons by God ontvang, die geleentheid om hierdie liefde te leef. En die derde een van om dit te onderhou, kom daarin, dat ons dit ook moet bewaar. Ons moet dit oppas. Ons moet sorg dat dit nie verlore gaan nie, dat daai inhoud nie verlore gaan nie, dat die waarde daarvan nie verlore gaan nie, dat die woorde nie van die tafel afraak en net die wêreldse woorde oorbly nie. So, om ons daaraan te hou, dit ter harte te neem, vra dat ons dit sal ontvang van God, dat ons dit daadwerklik, sonder verskonings, sal gaan leef, maar ook, dat ons dit sal oppas. Ons moet beklei daarvoor, dat dit so sal gebeur, en ons moet dit inskep, in ons kinders en kleinkinders se lewe in, en daar waar ons leef, natuurlik, deur dit self te doen. So as ons dan kyk, as God in ons kom woon, dan is dis reëel, dis werklik, dis nie sommer net iets wat vaag en onbekend is nie, ons kan dit voel. Die Gees oortuig ons van sonde. Ons dink trouwens so maklik dat ons maar kan sonde doen en dit is okay, en God sal verstaan en ons gee onsself toestemming om sonde te bly doen. Dis nie waar nie. Die Gees oortuig ons van daardie sonde.
Die Gees lei ons ook tot oprechte, diep skuld erkentenis en belydenis. Ook nie sommer net iets op die oppervlak nie, maar iets wat opreg bedoel is en uit die diepte van ons seer gebore is. Die Gees lei ons in ons versekering dat ons verlos is, dat Jesus ook vir ons gesterf het en dat ons vrygemaak kan word van ons sonde. Die Gees lei ons ook in 'n vrede, in 'n diep vrede, nie 'n wêreldse vrede nie, nie 'n vrede wat sê alles is reg of alles sal oukei wees of wat ook al nie. 'N vrede wat anders is, wat sê ek is oukei want ek is in God en God is in my. Vader, Seun en Gees, drie enige God. Ek is in hom en hy is in my. Daardie vrede wat niks met omstandighede te doen het nie, maar baie diep gaan oor ons verhouding. Die Gees bring troos wanneer ons troos nodig het of 'n veilige plek wanneer ons dit nodig het. En dit gebeur deur die woord van God. Dit is die woord van God wat deur die Gees vir ons lewend gemaak word. En dit is wanneer God in ons kom woon. Dit simboliseer iets van 'n intieme verhouding, 'n nabye verhouding. Nie net 'n kennisneem verhouding nie, maar 'n verhouding wat in mekaar gevleg is. Amper iets soos wanneer goeie vriende, jarelange goeie vriende by julle kom kuier en in julle huis kom slaap en hulle is gemaklik in jou huis en jy's gemaklik met hulle in jou huis en hulle kan dieselfde doen as jy in jou huis omdat hulle weet waar is alles en hoe werk alles en hulle is gemaklik. Dis daai warm, gemaklike, aanvaarde gevoel wat ons ontvang wanneer God in ons kom woon. Daai gevoel van ek weet ek het sonde en ek weet ek is nie okay nie, maar ek is okay want ek behoort aan God. Daar is natuurlik ook die waarskuwing wat Jesus gegee het en ons kan nie die een sonder die ander een hê nie. Vroeër hier in Johannes 8 rond het Jesus met van die skrifgeleerdes en die fariseers gepraat en hulle het gesê hulle is kinders van God. Hulle is Israeliete, hulle is Jode, hulle is uit Abraham gebore, hulle is kinders van God. En Jesus het vir hulle gesê julle is nie, julle verstaan nie. Want as julle kinders van God was, dan sou hulle nie oneer aan Jesus gedoen het nie. Die oomblik wanneer ons oneer aan Jesus doen, kan ons nie meer sê ons is kind van God nie. So ons moenie in hierdie valsheid verval van dat ek nou maar net kind van God is nie. Dit is wat Jesus hier vir sy disippels wil leer. Ons moet, as ons aan God behoort, sy opdragte ontvang en dit uitvoer. Dan moet ons lief hê, soos wat Jesus lief het. En dit is iets wat God laat gebore raak in ons, en ons op reageer, en hy dan vir ons daarop seën met vreugde. Ek wil dit saamvat. Ek wil jou uitnooi om regtig diep te gaan stil word met hierdie woorde, terwyl ons so bietjie dieper in die betekenis gaan ingrawe het, gaan doen die moeite om dit te laat dat die Gees jou nog meer en nog dieper lei hierin. Ek het met die hele hoofstuk diep gaan stil word en ek kan met jou my insig deel. Vir my het ek die insig ontvang dat dit nie maklik is nie.
en dat ek nie daaraan voldoen nie. En ek het ontdek hoe nodig ek die Gees het om hierdie opdrag van Jesus te kan uitvoer, omdat ek hom lief het. Wat my dankbaar gemaak het, dat die Gees in ons woon en vir dit wat die Gees in ons gee. Maar ek het terselfde tyd ook bewus geword van 'n diep innerlike dringendheid. Miskien kan ek dit 'n ervaring van sy liefde noem, wat maak dat ek regtig meer en meer hierdie liefde wil ervaar en sy voorskrifte wil leer ken en gaan bestudeer hoe Jesus dit geleef het en hoe hy dit toegepas het. En ek wil meer en meer tyd by hom spandeer, sodat hy dit ook in my kan skep en my kan genees van my verkeerde idees en verkeerde gedagtes en verkeerde denke en veral verkeerde gesindhede, sodat ek sy liefde kan gaan leef. Op my eie kan ek dit nie doen nie. Ek het die Gees nodig, maar die liefde wat ek ervaar binne in my, motiveer my om dit meer en meer toegewyd te doen. So ek wil opnuut commit hiertoe. Weet nie, miskien wil jy saam met my jouself weer opnuut toewy, maar ek wil weer opnuut commit om te aanvaar dat dit wat ons leer ken, wat Jesus vir ons leer en vooral in hierdie tyd wat sy laaste tydjie op aarde was en wat vir hom so belangrik was, ek wil dit ontvang van God. En dit het die oppergesag in my lewe, meer as enige ander gesag. En ek wil dit leer ken en ek wil dit indrink en ek wil toelaat dat dit my vorm. Ek wil dit gaan leef. Ek wil gehoorsaam wees daarmee en ek wil hierdie waardes van hom bewaar met my hele lewe en in my hele lewe. Kom ons vra die Here se hulp. Here, U is soveel meer nog om te leer. Maar selfs net hierdie bietjie laat ons opnuut dink. Daarom Here, wil ek vra dat elkeen wat saam met my luister en lees en leer en wonder, dat U vir elkeen van ons sal kom aanraak, dat ons die werklikheid van U liefde sal leer ken en dit sal ervaar en dat dit ons sal vorm, dat ons opnuut toegewyd sal wees. Dat ons sal gaan dink, wat is die dinge in ons lewe waarin ons verknog is, en dat ons dit sal verruil vir U. Ons wil U eer, Here, want ons behoort aan U, omdat U vir ons gesterf het. Dankie daarvoor. Lei ons, help ons ontdek, help ons hoor en rig ons tot eer van U naam. Dankie dat U soveel vir ons omgee. Amen. Dit was 'n vreugde om 'n bietjie tyd saam met jou in die woord te spandeer. Van hier af vorentoe wil ons jou nooi, kom woon asseblief ons eredienste weer by. Dat ons mekaar daar weer in die oë kan kyk en op 'n nuwe manier 'n bietjie kan groei en saam met mekaar kan kuier. Maar vir nou, seën vir die week wat vir jou voorlê.